Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons leer bietjie by pastoor Jakobus. Wat is reg en wat is verkeerd? En hy was lief om te praat oor 'n godsdienst wat jy jouself bedrieg. 'n wysheid wat jy jouself bedrieg, 'n leefstyl wat jy dink jy is reg, maar eintlik is jy verkeerd. Ons kyk die laaste tyd hier bietjie na wat ware wysheid. En weer 'n keer, hy gebruik die taal. Hy sê as jy dink jy is wys, maar jy doen nie X, Y en Z nie. Bedrieg jy jouself. Dan kom ons gaan kyk, wat leer hy ons oor, wat is ware wysheid? Jakobus 3:17, hy sê, maar die wysheid wat van bo kom, is in die eerste plek suiwer. Verder is het vredelievend, inskikkelijk, bedagsaam. Dit is bereid om ontferming te betoon en het goeie gevolge. Dit discrimineer nooit en is altyd opreg. Dis eintlik so groot versie met soveel woorde dat mens kan 2-3 dae net op hom besig bly. Hy sê, wysheid wat van bo kom, met ander woorde, goddelike wysheid, ware wysheid, is iets van vredelievend, dis inskikkelijk, dis bedagsaam, dis bereid om ontferming te toon, en dit het altyd 'n goeie gevolg, en dit diskrimineer nooit nie, en is altyd opreg. Dis woorde wat ek soek in my lewe, en ek dink jy voel dadelik dieselfde, dis iets van, Here, help my daarmee. Wat help het ek wys met boekkennis en grade? Wat help het ek wys met finansies en wat help het ek wys polities en al die goed? Wat van wysheid wat van bo kom? Dit is iets van 'n diskrimineer nie. Dit is opreg, dit is vredelievend. Dit soek 'n oplossing. Dit loop vorentoe. Dit bou vir almal iets. Dit is 'n wysheid wat van God afkom. Ek weet nie hoe dink jy nie, maar in my lewe voel ek, Here, ek het hierdie wysheid nodig. Ek voel ons land het hierdie wysheid nodig. Ek voel ons politici van die dag. Ek voel predikante met al ons uitdagings oor issues in die kerk. Ons het hierdie wysheid nodig, ware wysheid. So wat van ek en jy bid en sê, Here help ons, gee ons waarlike goddelike wysheid om situasies te hanteer, in ouerskap, in 'n huwelik, by die werksplek. Ons het goddelike wysheid nodig wat by hierdie resultate goeie gevolge uitkom. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons kort wysheid. Suid-Afrika kort wysheid. Die werksplek, huwelike, gesinne, kinders, ons kort goddelike wysheid. Wysheid wat vredelievend is, inskikkelik is. Wysheid wat goeie gevolge het. Wysheid wat opreg is. Wysheid wat onpartydig is. Ons het wysheid nodig wat ontferming betoon. Here, gee ons U wysheid. Dis ons gebed. Nie net vir vandag nie, maar elke dag van ons lewe, ons soek U wysheid. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.